Vandaag gaan ons een bykie kyk na verskille tussen prente. Maar eers gaan ons een bykie kyk na dinge in die kombuis, wat amper dieselfde is, maar ook verskil. Kan julle sien, hierdie twee koffiebekers lyk dieselfde en hulle dieselfde vorm, maar hulle kleur verskil. Een is swart en die ander een is wit. Hierdie twee bekers lyk ook dieselfde, maar wat is verskillend? Die twee kolwyntjies, dit lyk nie dieselfde nie. Hierdie twee plastiek bekertjies is ook dieselfde, maar een ding verskil. Dit is die kleur. Kom ons kyk 'n bietjie na prente. Kan julle sien, ons het twee sirkels. Die boonste sirkel het 'n driehoek en twee sterretjies. Die onderste sirkel het ook 'n driehoek, maar hoeveel sterretjies? Net een. So as ons sê wat is die verskil tussen die twee prentjies, dan kan ons sê die boonste sirkel het twee sterre, maar die onderste sirkel het net een. Wat sien julle alles in hierdie prentjie? 'N dogtertjie? Ja, twee sterretjies. 'N son en twee blommetjies. Nou gaan ons 'n bietjie kyk na 'n ander prentjie. Ek sien weer die dogtertjie. Ek sien ook twee sterre en twee blomme. Kyk nou vir juffrou na die twee prentjies saam. Kan jy sien wat is nie dieselfde nie? Kyk 'n bietjie mooi na die dogtertjie, die son en die blomme. Juffrou het in oranje alles gewys wat nie dieselfde is nie. Die een dogtertjie het 'n glimlag gesiggie en die ander een 'n hartseer gesiggie. Die een dogtertjie se rokkie het streepies, die ander een nie. In die een prentjie is daar 'n sonnetjie, maar die ander een het nie 'n sonnetjie nie. En dan by die een prentjie is die blommetjies ook nie dieselfde nie. Die een het 'n blaartjie wat weg is, en die ander een kolletjies wat weg is. Hier is nog 'n prentjie. Wat sien julle? 'N blom, skoenlapper, besie en 'n son. Hier is dieselfde prentjie, maar daar is dinge wat anders lyk. Kyk 'n bietjie weer na die twee prentjies saam. Kyk of jy kan sien wat is die verskil. Juffrou het die verskille in pink gedoen. Kan julle sien die een blom het 'n blaartjie wat weg is. Die een skoenlapper se kolletjies is weg. Die besie se een oog is weg in die onderste prentjie. En ook die son se strale is ook weg in die onderste prentjie. So dan kan ons sê die prentjie is amper dieselfde, maar dit verskil.